Wat is intensieve vormen? Wanneer iemand zijn hele dag is zover doodrustig, hulle cellfoon is stok uit, of hulle oudste neefie is skatryk, dan weet ons elkeen eindelijk wat hulle rarig bedoel. Die persoon sê eindelijk net hulle dag is zover baie rustig, hulle cellfoon is baie oud, of hulle neefie is baie rijk. Hierdie woorde staan bekend as intensieve vormen. Intensieve vormen bestaan in die reel uit twee dele. Die eerste deel dui op die baie betekenis en die tweede deel dui op die kern of dit wat die gebruiker wil intensiveer. As jy nog hondmoeg is na jou laaste gym sessie, is jy baie moeg en het hond nie juist veel met die saak te doen nie. Dit is belangrik om te weet wat intensieve vorme nie is nie. Jy weet of jy te doen het met 'n intensieve vorm wanneer jy die betekenis vir iemand wil verduidelik en jy moet die sin gebruik, iets is baie iets. Maklike voorbeelde wat het illustreer is tjoepstil, hondwarm en bot toe. Dit is nie moontlik om een van hierdie intensieve vorme te verduidelik as so stil soos tjoep, of so warm soos hond, of so toe soos bot nie. Dit is die ideaal van intensieve vorme om nie verduidelik te kan word deur soos of sodat jy te gebruik nie. Een voorbeeld wat met sodat jy verduidelik sou kon word is skreeu lelik, want jy kan dit vir iemand verduidelik as so lelik dat jy kan of wil skreeu. Intensieve vorme behoort apart gehou te word van verskynsels soos kleerskakerings of vergelykings wat jy met soos kan verduidelik. Neem byvoorbeeld hierdie lys rooie in Afrikaans. Jy kry bloedrooi, bitterrooi, knalrooi, krasrooi, oorligrooi, skarlakenrooi, ryprooi, vlamrooi en vuurrooi. Hierdie lys behoort jou te laat wonder watter een is die intensieve vorm en kan daar meer as een intensieve vorm wees. Die enigste een wat ek sou sê nie met soos verduidelik kon word nie, is bitterrooi, wat jy nie kan verduidelik vir iemand as so rooi soos bitter nie. En met bitterrooi is die betekenis duidelik dat die gebruiker wel bedoel het om te sê iets is baie rooi. Is oorlogrooi dalk nie net 'n nuutskepping wat een keer in 'n boek vir effek gebruik is nie. En die definisie van bloedrooi in die HAT is so rooi soos bloed, baie rooi of donker rooi. Behoort die woordeboek dan die maatstaf te wees om intensieve vorme te bepaal? Daar is nie totale sekerheid nie. Die huistoeneem boodskap van hierdie video is wanneer jy vermoed iets is 'n intensieve vorm, vra jouself af of jy dit vir iemand kan beskryf sonder om soos te gebruik en eerder net met baie, waar baie gevolg word deur die woord wat geïntensiveer word. Sodra jy kan sê iets is soos iets, is die kans beter dat jy te doen het met 'n gewone samenstelling of 'n woord wat dalk op pad is om 'n intensieve vorm te word. 'n Leidraad is altyd om te kyk of die kern 'n byvoeglike naamwoord is. En gelukkig is dit nie altyd so eenvoudig nie, want taal is nie juist iets wat hom altyd net aan die reël steur nie. Interessante vrae oor intensieve vorme wat ons in volgende video's bespreek, sluit in waar en hoe ontstaan intensieve vorme en is daar iets soos moderne intensieve vorme?